Ons mis jou, rus nou in vrede. Jy's nou 'n engel, Kaylin, ons mis jou. Jy's nou 'n engel, rus nou in vrede. Kaylin, ons mis jou. Ja, ons doen. Sy was so klein, sy was so jong gewees. Nooit gedog dat God gaan haar so voorkom haal. Ja, en nooit gedog dat dis hoe haar lewe gaan beëindig. Nie so klein en so jong, sy het nog eens begin bou aan 'n toekoms nie van God het daar kom haal. Yo, brad, dood van Kaylin het ons almal stukken gemaak in die strate van Newlands laat begin leeg voel. Ek praat van onskuldige dame wat nie nog much gepraat het nie, of maybe is daai die rede hoekom sy nie nog much gepraat het nie. Yo, bra, 16-jarige dame wat sy lewe weggevat is in 'n oog knik se tyd. Ons het nie nog much gepraat nie, maar as ons dan gepraat het, dan het hy kind sy liefde gewys. Yo, Jesus, hy kind was regtig wonderlik geweest. Ek praat van sy was nog nooit so koud soos sy nou is. Yo, Kaylin kom terug en sê vir ons dat dit alles net 'n droom is. Sê vir my, dit is net 'n droom. Sê vir my, as ek my oopmaak en sy nog nie. Sê vir my, as ek loop, sien ek jou mooi smile. Jy het ons verlaat, baie mense huil. Baie vra die hoekom sê nie waar ons. Maar ek weet God is nooit onregverdig nie. Hy het dan geweet, jou tyd saam met ons, daai is klaar. En dit breek een en elk van ons. Kaylin, mag jou siel rus in vrede. Jesus, ek kan nie haar stem hoor nie. Of maybe moet ons nou net accept dat sy nou regtig weg is en finally 'n engel is. Kaylin, nou ons stuur jou weg met die wete dat jou siel nou in vrede rus. Yo, Kaylin is nou weg en haar mami en haar daddy en haar broertjie is gebreek. En ek weet dat hulle harte is nou leeg en 'n empty plek sal nog nooit weer vervul kan wees. Kaylin is nou weg, ja, Kaylin is nou weg. Mag jou siel in vrede rus. En ek weet dat sy is saam met God, up high in the sky, saam met God in a better place, ja. Kaylin lewe nou die vir ewige lewe en weet dat ons is lief vir jou. Yo, Kaylin is nou weg en ons almal is gebreek. En ek wonder nou hoekom moet dit met haar gebeur het, so 'n kleine pragtige dame wat sy lewe weggevat is. En ek praat van 'n engel wat sy smile nog vir ewig hier gaan wees. God, dankie vir haar lewe wat sy hier gelewe het. Maak haar nog 'n beter persoon up in heaven. Ja, Kaylin is nou weg, mag jou siel in vrede rus en weet dat ons is lief vir jou. Ons is lief vir jou. Hey, ons is lief vir jou. Kaylin, ons is lief vir jou. Baie mense gaan en huil, maar ons lief vir jou. Ja, so klein en so jong, nooit gedog dat God gaan haar so vroeg kom haal. Jo, maar ons stuur haar weg met die wete dat haar siel nou in vrede rus. Ja, God het haar kom haal en haar weggevat in 'n beter place. Ja, sy is nou by hom paleis. Ja, ha, kom ons smile vir haar en ons wys haar dat ons is bly vir haar van sy is finally saam met koning van bo, ja. So, ons is lief vir jou en weet dat ons dink aan jou. Ha, maar nooit voel dat sy sal alleen nie. Maar weet jy wat, sy is saam met God. En wat, girl, ek weet dat sy is in a better place, yo. Ons is lief vir jou, hou dit in jou hart in. Van die is waar jy is, in ons harte in. Ja, Kaylin, ons is lief vir jou, Kaylin, ons is lief vir jou. Oh, Kaylin, ons is lief vir jou.